Ons is by die vyfde video van sewe tegnieke, agt video's. En hierdie is die sewe basiese tegnieke om die skrif te hanteer sodat wanneer jy Bybelstudie doen, dat jy weet hoe om die Bybel te hanteer en hoe om die skrif sinvol in jou lewe te gebruik. So, die vorige video het ons gekyk oor hoe om die skrif vinnig te lees, vinnig in 'n geheelbeeld. Lees Lukas deur, lees Romeine deur, lees Timoteus deur, wat dit ook al is, lees die hele boek vinnig, maar nie haastig nie. Nou kom ons by lees dit stadig. Ons lees in Handelinge 17 vers 11: Die mense in Berea was ontvankliker as die in Tessalonika. Hulle het met groot belangstelling na die woorde van Paulus geluister en die skrif self ondersoek om te sien of dit is soos wat Paulus sê. Hulle het die skrif self ondersoek. So, in die vorige video het ek gesê lees dit vinnig deur. Nie haastig nie, maar lees dit vinnig deur. Nou gaan ek dit stadig lees en ek gaan begin om die skrif te ondersoek. Dit is waar ek my scratch pad vat en ek maak notas. Dit is waar ek die verse stadig lees en dink oor wat ek lees. Nou, 'n bees het een maag met vier kompartemente en wat hy doen is, wanneer hy eet, dan sit hy dit in die eerste kompartement, later dan bring hy dit terug in sy mond, hy kou dit weer en sit dit in die tweede kompartement. Hy bring dit op tot by die derde en die vierde en dan is daar magic, dan is dit skielik melk. Nou, dis net 'n grappie. Maar daar's net waarheid daarin om te dink, wanneer ek so met die woord omgaan in die stadige fase. Ek lees dit stadig, ek lees dit deeglik, ek dink oor wat ek lees. Ek gaan nie kyk hoe vinnig kom ek deur dit nie. Ek maak notas en ek deel dit ook met mense wanneer ek dit lees. Dan kry dit kans om van my oë na my brein na my hart toe te sink. Nou, die YouVersion Bible app het eintlik baie oulike tools en een van dit is dat hulle dit ook vir jou lees. So wat jy kan doen is jy kan dit ook vir jou laat lees en so gebruik jy nog 'n sintuig, jou gehoor. So wat jy doen, is jy lees dit met jou oë en dan later dan luister jy dit. Maar die doel is nou om stadiger deur die teks te gaan, om deegliker, sodat jy, soos Paulus sê, dat jy ondersoek kan instel in die skrif. Dis belangrik. So in die vorige video het ons gesê lees dit vinnig en nou in hierdie video het ons gesê lees dit stadig. En die doel is om ondersoek in te stel.